Almal is geestelik honger. Die wêreld ly honger want hulle eet geestelik gemorskos om hulle ondervoede siele te voed. Menslike opgediste filosofie en dit proe soos dagoue aardappelskyfies in olie gekook, gedehydreerd en van geen voedingswaarde nie. Die kerkewêreld ly geestelik honger deur vas te hou aan oorleweringe van die ou mense, kerkleerstellings, kultuur en tradisies. Niks anders moet die kern wees as die lewende, verheerlikte Jesus wat die Vader openbaar geestelik aan ons siel en gees. Net die Gees kan gees voed en versadig rakende geestelike realiteit en dit geskied in en deur die Christus liggaam met Jesus as hoof. Ons moet eet van die eniggebore Seun in gees en in waarheid. Die Geeswoord gemanifesteer as die verheerlikte vlees Jesus lewend gemaak in sy volgelinge. Maar dank God, elke knie sal buig en erken, beide in natuurlike en geestelike realms, dat Jesus Christus is die woord wat vlees geword het vanuit die Vader se boesem. Ons lewe nie teenwoordig slegs deur die antieke gesproke en geskrewe woord van God. Dis net verwysing. Ons lewe deur die teenswoordige Geeswoord wat nou in ons werk na Vader se welbehae. Halleluja!